Goeiemôre almal. Um, ek groet julle in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus en ons wil net ek wil net vaar maar baie baie dankie sê vir getroue ondersteuning en liefde en gebede van julle kant af en ja, laat ons lekker kan gesels en dankie vir almal wat so af en toe inloer en hoor hoe gaan dit. Uh, julle ondersteuning is goud werd en uh, baie baie kosbaar uh, vir my. Ek wil graag uh, verhoor met julle gesels oor, oor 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 iets wat die Here byt sterk op my hart lê. Eindelik is daar drie dinge waar wat die Here op my hart lê. Maar ek gaan vandag ek gaan eerstens vanoggend praat um oor oor wat die Here alle julle rukkie op my hart lê en dit is vandat ons gesels het oor die soutoorlog en om jou om jou perseel op te offer aan die Here. Um ons het noudag 'n 'n boodskap ontvang van 'n vroutjie wat der u die Here se dit bevestig het, dat ons ons perseele, ons plase, ons grond, ons huise of wat wat jy ook al besit, waar jy ook al hier of waar jy ook al bly, uh, aan die Here opdra uh, en in soutoorl doen en jou hoop alles af in die plek eindelik maar op die oude vydag wat jy doen, jy offer jou grondgebied aan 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 die Vader op God die Vader seën en Heilige Gees en natuurlik ja, Jesus Christus is ons koning en ek wil vandag iets baie belangriks met julle almal deel en ja, almoes so weet ek het 'n ongelooflike mooi getuienis ook van die van die soutoorlog en van die perseele wat aan uh, aan aan die Here opgedra is en opgeoffer is, het ek nou die dag 'n baie baie um, kragtige uh, getuienis gelewer van hoe kragtig daai daai om uh, uh, um, om um jou eiendom op te offer aan die Here, hoe kragtig daai daai die werking van die Gees ook in so 'n perseel is. Maar op die ander vyf dae het die Here vir my 'n baie baie belangrike uh uh hoe kan ek sê 'n baie belangrike feit op my hart kom druk of 'n 'n baie belangrike punt van die soutoorlog en van die van die van die, die Hoekpaal salwing en wat jy grond op opdra aan die Here, het hy vir my 'n baie baie belangrike punt kom uitwys en ek wil op vir julle vra my hart te hoor hier in en en, en en ook te verstaan en saam met my deur die Here se bril te kyk wat die Here probeer vir ons leer hierdeur. Die Here het vir my gewys dat Op die ander van die dag, as ek ek gaan my hoopaal le saaf, kom ons sê ek het hoop hoek, 4 hooppaale. Ek saaf dit in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees as hooppaal nommer 1 en dan stap ek weer na die ander ander hooppaal toe. Dit is uh, so, um, ek saaf daai hoopaal in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees as hooppaal nommer 2. Alles doen ek in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus en ek do, ek gooi die sout om my plek om my, om my, om die grense van my perseel en ek gooi partykeer sommer grofwe sout oor die huis en alles. En op die ander van die dag vraai jy dat die Here enige dood, enige vervloeking, enige duistere magte daar sal natuurlik sal suiwer en verwyder en enige dode vervloeking oor jou perseel sal breek en enige regte wat Satan ook al om die perseel het en uh, no, no, as dit as dit natuurlik met satanisme binne perseel is of wat daar dood was binne daai perseel of daai grondgebied uh, sal die Here natuurlik as jy God se stem kan hoor sal dit na 'n verdere vlak toe gaan wat jy ook sou binne die perseel uh strooi van die van die agterkant af van die perseel vorentoe en, toe, en uh, dan laat jy die uh, die sout byvoorbeeld die groewe sout 3 dae lê in die perseel en deur dit kom suiwerheid en heiligheid uh, natuurlik na vore maar dit doen jy alles natuurlik as jy God se stem hartenduelik kan hoor want die Here vir my 'n baie baie belangrike punt wat die Here aan my uitgewys het is dat ons mense moet bekeer vir lankal vir baie baie lankal Eh uh, vraus mense baie baie vra of jy nou witbrein of swart is in hierdie land kan ons sien dat dinge baie baie swaar gaan en uh, op die politieke front sien ons snaakse dinge en uh, snaakse mense wat verskillende goeder blaf en verkeerde goeder sê en almal probeer self God speel uit en op enige van die dag ons ons Christene almal wat graag wil hemel toe gaan bly bid en bly bid vir antwoorde en bly bid en baie mense sê maar ons ons bid en ons kry nie antwoorde van die Here af nie dat ek vir julle sê die Here praat die Here praat, praat kragtig is ons mense wat nie luister nie. Ehm, um, hoeveel geestelike leiers of dit nou dominees, pastore, priester, profete, leraars, wat hy ook al is, het al vir mense gesê kom ons kom ons, kom ons bekeer. Kom ons erken ons sondes, ons belei dit en ons distansieer van die sondes wat niks anders as bevryding is nie. Maar op die einde van die dag, dit is waar die probleem lê want ons moet besef en ons moet weet dat Groot is hy regverdige regter bo in die troonkamer en al is jy sy kind, sal hy nooit jou kant kies net omdat jy sy kind is nie. God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne en bepalings van sy van sy woord lewe nie. God kan ons nog minder beskerm as ons buite sy autoriteit in ongehoorsaamheid lewe of self onder sy beskermingsvlek uitbeweeg nie. Hy sal nie jou kant kies omdat jy sy kind is nie. Die woord sê wat help dit julle noem my Here, Here en julle gehoorsaam nie my woord nie? En daar waar jy nie hoorsaam is aan God se opdrag nie, gaan jy pak slaag kry. Ek eh, ons wat werk in hierdie bevrydingveld weet 100% dat die Here vir jou sê, heilig jou Sabbatdag. As jy vir my sê koert Sondag is my dag wat ek kerk toe gaan, dis my Sabbatdag van die Here, dan wil ek vandag vir jou sê, bly weg van shoppie mors af, bly weg van restaurante af, bly weg van sportstadiums af, want op die oudyne van die dag, daai plek is daar vir een ding en dit is om geld te maak en hulle het geen respek vir God se dag en op die oudyne van die dag Han kyk wat Nehemia gedoen toe hy in Jerusalem ingestap het en die mense gefang besigheid doen het op God se dag. Jy sal jou antwoord in die Bybel kry. Om jy waar sê dit hier by Nehemia 13 kan jy gaan lees daarso. So ek wil vandag vir julle sê dat dis waar die probleme lê in ons land. Die Here het vir my gewys dat ja, jy kan jou hoekpaal salf en jy kan die sout gooi binne en buite en jy kan maak wat jy wil. Maar op 'n feit dag as jy self nie eers in suiwerheid is nie, is dit outomaties geestelike deure van Satan binne jou perseel in. En dit is die ding, God kan ons nie beskerm as ons buite sy wil lewe nie. Kyk, die meeste van ons wat vandag na hierdie voice note luister, maak foute en het ook foute gemaak. En ek praat van, van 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 niemand van ons is perfek nie. Maar baie van ons mense het nog nooit bevryding ontvang in ons sonde as aan die Here bely sodat die belofte van 1 Johannes 1:9 in werking kan tree en dat dat die Here jou kan vergewe vir die foute wat jy gemaak het en in die rede kom ek altyd sal sê gaan aan mense toe wat deur God geroep is om hierdie werk te doen is omrede daar sekerre kanale is sekerre e uh, e uh, verskillende vlakke wat die Here suiwer en skoon maak soos jou uitsprake, jou denke, jou sonde, vergewe se sintheid teenoor jouself en ander mense, jou kleine nog allerhande ander tipe dinge ook. En dis hoekom so ek vandag vir elkeen van julle wil sê, gaan na nou mense toe wat deur God geroep is om hierdie werk te doen. Daai punt, daai daai persoon wat met jou werk moet pin nommer 1, 'n gesaafte van God wees, hy moet opgeroep wees deur God homself. All right, as 'n gesaafte kind van God. Tweedens, daai persoon moet opdrag ontvang van die Here af om bevryding op jou te doen. Hy kan nie net maak wat hy wil hier buite nie, want daar gaan haar nie vrug en seën op die werk wees nie. En derdens, ja, 'n boom word aan sy vrugte geken. So toets die Gees wat binne die persoon is of hy uit die woord uit praat. Dit is ongelooflik baie baie belangrik. Ongelukkig Die is ongelooflik baie mense wat in die naam van die Here praat en optree sonder dat God vir hulle opdrag te gee. En dit maak van hulle niks anders as valse profete nie. Sou wees op die uitkyk. Uh uh wees waaksaam, versigtig soos slange en opreg soos duwe teenoor die aansagte van die vyand hier buitekant. Maar ek wil vandag, dit is wat die Here baie sterk op my hart druk, dat ja, jy kan jou hele salfie grondgebied opoffer aan hom. Maar op 'n oëne van die dag, nê? Nee, As jy self 'n probleem het as jy self nie eers in suiwerheid voor die Here uh, uh, staan nie. Das dit nogal common sense is, nee, dat die Here kan wat help dit jou perseels opgeoffer aan die Here en jouself as mens is nie in suiwerheid. Da's geestelike deure. Hulle noem dit geestelike deure na jou toe. En of daai geestelike deure deur jouself of deur jou bloedlyne kom, kan net die Heilige Gees vir ons sê. En dis hoekom my raad vandag aan elkeen wat na hierdie voice note luister, is gaan vir bevryding wat niks anders staas beleyenis van sondes is nie. Erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe en vertrou God dat hy jou totaal in al siel, gees en vlees <coughs> sal vrymaak van die bose magte van Satan die buite. Onthou die Bybel sê in Jakobus 5 vers 15 en 16, sê die sê die woord vir ons dat as ons ons so sondes tussen mekaar bely, sal jy genees word van jou siektes en vergeewe word van jou sondes. Alrite, en ons almal weet dat God vleslik kan genees geestelik en verstandelik alles is in die Here se hande en ek wil vandag vir almal uitnooi ek wil vir almal vandag met die wysheid bedien en dit wat die Here op my hart lê dat dit is waar die probleem in ons land lê. Nie net onder wit mense nie, maar onder swart mense en bruin mense. Daar's geestelike kanale op. Daar's foute wat ons mense maak omdat ons nie aldag die volle waarheid ontvang nie. Ons word bedien met 'n halwe waarheid hier buitekant en deur valse leermeesters en valse leerstellings en weet jy wat, ek gaan nie inkoncentreer vandag en daarop fokus nie. Vir my gaan dit daaroor dat Jesus het kom sterf Hy het die vloek aan die kruis geword sodat ons elke seën en belofte van hom of kan ontvang. En al hoe jy daai vergifnis kan ontvang En as wanneer jy glo in Jesus Christus, dit appie glo in Buddha nie, dan gaan jy nie vergewe word van jou sondes. God sê hy is getrou veral dit wat jy met jou mond bely sal hy aanneem en hy sal jou skoon was met die bloed van ons Here Jesus Christus. Alrite. So as jy jou Sabbatdag byvoorbeeld onheilig het in die Ou Testament voor Jesus gekom het, sou jy gestenig geword het. Dis 'n sonde wat tot die dood toe gelei het. En toe kom Jesus Christus en hy bring die genade na elkeen toe van ons. So vandag word jy nie as jy die Sabbatdag onheilig gestenig nie. Jy kry genade daarvandaan oor genade beteken die bloed van Jesus wat jou skoon was vir daai sonde deur jou geloof deur jou geloof in wie? Deur jou geloof in Jesus Christus. En dit wat ek vandag vir jou sê, as jy bekeer, erken jy die sonde, jy bely daai sonde en jy distansieer van daai sonde, wat op 'n ander feit dag God maak jou vry deur die krag van die Heilige Gees. Dis nie ek wat dit doen of die persoon wat jou bedien nie, dis die Gees van God wat jou vry maak van daai boosheid sonde. Dis niks anders ten algeval as as 'n demoon van Satan. Die sonde is Satan. Dit is dat God haat sonde. Verstaan, dit is sonde, sonde is jy, jy kan God nie met sonde behaag nie. God haat sonde want hy is heilig en ons moet ook heilig sonde, ag heilig lewe. En dit wat ek vandag vir julle sê, daar waar jy jou sonde bely, Dit is waar die Here jou verlos en vrymaak en die woord sê distansieer bewys jou bekeering met dade wat by jou bekeering pas moenie terugval in daai sonne want dan kom daai demoon terug en hy bring sewe slegter saam en as jy op eendag slegter af as wat jy van die begin af is en dis hoekom 2 Petrus 2 vers 20 tot 22 en Hebreërs 6 vers 4 tot 6 en Hebreërs 10 vers 26 tot 31 daar is om vir ons te leer om nie met God se genade met die dood van Jesus se kruisiging aan aan die, aan die rais 'n bespotting te maak nie. Jy moet opreg wees in jou hart, jy moet die volle waarheid kan spreek en opstaan as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. En God is nie 'n mens wat hy sal lieg nie. Hy sal jou vergewe van jou sondes as 'n belofte in God se woord. En as jy daal alles, as jy opreg en eerlik jou sonde belynes gedoen het, moet die kanale oop wees dat jy God se stem kan hoor. Ek sê altyd Dus, as jy van drie redes hoekom jy God se stem nie kan hoor nie, of jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie, of jou son is boue muur tussen jou en God, of Satan kom stuur jou seëninge weg. En weet jy, deur die krag van die Heilige Gees word ons gelei wat hierdie bevrydingswerk van die Here doen. Word ons gelei deur die Heilige Gees, deur die genade van God om hierdie kanale af te breek, maar dit gaan op op die oorde van die dag oor een woord wat is op regteid en in die volle waarheid sal jou as mens vrymaak. So ja, my raad vandag aan jou is, jy kan jou huis sal jy kan jy kan jy kan sout gooi jy kan doen wat jy wil maar op enige vyf dag moet jy en jou gesin en familie ook in sywer uitkom en op enige van die dag al het jy 2 weke af 2 jaar terug bevryding geontvang Onthou net een ding, God se genade is elke dag daar vir jou. Die bloed van Jesus is elke dag vir jou daar. Nie een van ons is sonder foute nie. Nie een van ons kan 24 uur loop sonder om 'n fout te maak nie. Weet jy wat? Soos ek byvoorbeeld my gebed van bevryding, uh, wat ek gedoen het na my bevryding wat die Here my kom leer het, ten minste twee keer 'n week doen ek daai belynes van wat ek my uitsprake bely, my gedagtes, my denke bely. Wat verstaan jy? Dit is die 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 genade van Jesus is elke dag. Dit help van daardie my koep maar ek het bevryding ontvang. Vra ek vir jou hoe lank terug? Nee, so 2 en 2,5 3 jaar terug. My liewe broer en suster, God se genade is elke dag daar vir jou. Die bloed van Jesus is elke dag vir, vir jou daar. So my raad vandag aan jou en dit wat die Here op my hart gedruk het, is gaan vir bevryding. Gaan na mense toe wat hierdie werk doen vir die Here wat deur God opgeroep is om hierdie werk te doen en vertrou vir 'n bonatuurlike wonderwerk in jou lewe. Dis my raad vandag aan elkeen van julle. Mag julle Dag geseend wees. Vrede vir julle en moet nooit huiwer om met my in kontak te tree nie. Dit is privaat. Dit is as die Here iets op jou hart druk, maak kontak man. Dit is lekker om dit almal te gesels en ek waardeer dit so afkort toe die inloer. En ja, mag die Here se perfekte wil in ons land en in elkeen van ons lewens geskied. Geniet die vrede en seën daarvoor almal. Ons praat weer. Bye bye. Goeiemôre almal. Ek um, groet julle in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus en Ons wil net ek wil net fam op baie baie dankie sê vir getroue ondersteuning en liefde en gebede van julle